Dis vir my so lekker om vanoggend met Freddy van Bouillon te gesels. Hy is die area bestuurder by Kempston Agri. Baie welkom hier by Grootplaas, Freddy. Baie dankie Mia. Ek hou daarvan om te sien dat ek en jy spandrag aan het. Dis goed beplan, nee. Goed beplan, ja. Ons niks fout met 'n bietjie denim nie. Nee. Yeah, dit is hy. Freddy, vertel vir my Kempston Agri. Wie is julle, maar meer belangrik, wat is julle rol in die groter landboubedryf? Kempston Agri, ons is 'n afdeling van die groter Kempston groep. Die groter Kempston groep is al meer as 50 jaar in die bedryf. Mm. Dit is 'n diverse maatskappy wat verskeie dienste lewer in die mark, soos ek sê, vir meer as 50 jaar al. Ons is 'n afdeling daarvan en ons voer aan die agrikant landboutoerusting voer ons in wêreldklas produkte wat ons invoer en bied aan ons kliënte. Is daar 'n baie duidelike maatstaf as dit kom by wat jy invoer vir die Suid-Afrikaanse mark? Absoluut, absoluut. Ek kan vir 'n bietjie meer uitbrei oor dit. Hoe bepaal jy dit? Produkte wat ons inbring is vir Suid-Afrikaanse toestande gebou, ontwerp, al ons produkte. Ek sê wêreldklas kwaliteit, ek praat van ons voer Klaas in van Duitsland af, Deetsvaar, ook 'n Europese produk, as ook Starra, wat van Brasilia afkom, en dan natuurlik Geringhof tafels, wat ook uit Duitsland uit afkomstig is. So die kwaliteit wat ons inbring is vir ons baie belangrik en aangepas vir Suid-Afrikaanse boere en toestande. Ja. Ek is nogal nuuskierig partykeer, as mens kyk, mens weet, 'n persoon is baie loyaal teenoor 'n handelsmerk. Vind julle dit in julle bedryf ook, dat produsente, as hy nou maar een keer 'n handelsmerk gebruik het, dan gebruik, dit is wat hy gebruik. Is dit so in julle industrie? Ja, absoluut. Ons het, daar is 'n baie sterk mate daarvan in die mark. Vooral as die produk kwalitatief is, natuurlik dienslewering speel 'n groot rol. Op die einde van die dag, ons produkte wat ons inbring, is absoluut op tegnologie gefokus, tegnologie, kwaliteit, om produktiwiteit te verhoog. Natuurlik. Nou, wanneer ons kry dit wel, natuurlik soos met enige handelsmerk, dat boere sal verskuif na handelsmerk as dit vir hom meer winsgewend is. Dit is waarvoor ons mik en wat ons probeer regkry vir die mark. Ja. So ja, alhoewel handelsmerk bindend is, hoop ons om ons kliënte te hou en tevrede te hou. Dit is ons eerste prioriteit en dan natuurlik om uit te brei. Ja. As ons spesifiek kyk na die faktore wat vir Suid-Afrikaanse boerdery 'n rol speel. Daai faktore waar rondom ons landbousektor eintlik maar moet floreer, moet voortbou, moet groter word. Wat is daai hooffaktore wat julle in ag neem as dit kom by om toerusting oor see te gaan kry? Soos ek vir jou gesê het, met tegnologie. Tegnologie strek baie verder as net die tegnologie in die masjien self, om hom meer produktief ekonomies te laat werk. Tegnologie gaan ook meer oor data insameling, wat boer sal stroop, wat hy sy beplanning vir die volgende jaar wat voorlê. So dit is rondom tegnologie gebou, en soos ek sê, effektiwiteit, produktiwiteit. Dit is die grootste en natuurlik duursame produkte wat langdurig sal hou. Ek is baie bewus van, as het, ons weet, ons is in 'n technologische, baie opwindende era. As mens kyk na al die technologie, wat gebruik word, wat ingebring word, om boerdery, ek sê dit nou baie ligtelik, maar makliker te maak, meer effektief te maak. Ja. Wat broodnodig is, mens moet. Ja. Kan jylle agterkom, as mens kyk na die verskillende vlakke van tegnologie vooruitgang wat daar op die oomblik is, want daar is baie. Ja. Daar is baie nog, en goed so, want nie elke boer het dieselfde behoeftes nie. Ja. Kan jylle vaststel wat die gewildste is, waarna produsente smag? Ek weet nie of dit 'n te breë vraag is nie.
Nee, dit is nie onmoontlik om te doen nie. Ons is 'n maatskappy wat baie, ons wil graag, ons streef om die kliënte se behoeftes te bevredig. Om ons plek te regverdig in die mark. Nou, deur om dit te doen, moet ons eers uitvind wat daai behoeftes is. En deur om op die grond te wees, saam met ons boere, gesprekke te hê, en te kyk na nuwe tegnologie wat ons kan inbring, wat moontlik is, die navorsing word gedoen. So ja, ons doen baie navorsing om uit te vind wat dit is. Ja, want daar is spesifieke goed wat baie belangriker is as ander natuurlik, en mense wil 'n volledige pakkie bring vir die boere, ja. Ek dink as ek nou dink aan hommeltye, en ek dink aan goed soos weerstasies, en ek dink aan op die einde van die dag, daar is tegnologie wat die doen makliker maak, en daar is tegnologie wat die data vasvang makliker maak. Dis reg. As jy na daai twee kategorieë kyk, wat's die gewildste? Soos wat dink jy is vir produsente belangriker? Die doen of die data? Dis eintlik baie eenvoudig. Altyd is ewe belangrik. Ek dink jy deesdae kan jy sonder die een sonder die ander nie, want al twee het 'n effek op jou produktiwiteit, effektiwiteit en die wins wat jy maak vorentoe. Makliker te gebruik, autostuur stelsels en dit spaar jou geld op die lang termijn. Dataversameling is nou weer vir beplanning. Ja. So ek wil vir jou sê, ek dink nie, jy kan regtig onderskei tussen een van daai twee, hulle is ewe belangrik. Jy moet die hele pakkie vat. Yep. Freddy, dis regtig my so lekker om met jou te gesels hieroor, want ek is altyd baie bewus van, net soos wat produsente, 'n sekere pakkie uitdagings het, om te kan doen wat hulle elke dag doen, dag na dag, week na week. Mens werk met uitdagings, maar jy werk ook om uitdagings. Ja. In julle industrie, veral as dit kom by invoere, ja, daar is ook sekere goed wat nie in julle hande is nie. Ek is seker julle sit ook met uitdagings aan julle kant. Ja. Is jy bereid om bietjie met ons te deel wat daai uitdagings is? Ja, absoluut. Dis geen geheim dat daar uitdagings is nie. Ja. Dit is 'n feit, 'n realiteit. Om jou voorbeeld te gee, ek meen die meeste van ons produkte, al jou groot goed, word per see vervoer met skepe. En ja, die uitdagings is daar aan albei kante, van het sy van Europa af, na Suid-Afrika toe in die havens, tyd, weersomstandighede op die see wat jy nie kan voorspel nie. En ja, maar dit word hanteer, ons het gelukkig 'n baie gefokuste span wat dit hanteer. Wat ook voorbereiding tref, sou die slegste gebeur. Dit spreek weer aan voorraad wat ons moet hou, wat se voorraad hou ons in die land, wat hou ons nie in die land nie, wat laat ons inkom. En natuurlik wisselkoers, dit is altyd 'n interessante interessante tamaletjie. Maar soos ek sê, ons het die Kempston Agri, het die span mense om dit so goed as moontlik te hanteer. Ek is seker, saam met dit, saam met daai gemoedsrus wat mens probeer, mens moet proaktief wees, mens moet proaktief beplan. Ja. Maar dit vat nie weg van die feit dat daar intense beplanning moet plaasvind. Want ek weet dat as daar 'n sekere persoon om 'n braaivleisvuur is, soos byvoorbeeld iemand wat vir ons vir Eskom byvoorbeeld werk, of iemand wat vir 'n vulstasie werk, dis asof die woede van die oomblik op daai persoon gerig word. En as mens dink, goed soos as jy moet wag vir 'n stuk toerusting, jou nood is nou onmiddellik. Ja. Maar dis ook net menslik dat die om daai nood te bevredig, kom ook met 'n paar faktore. Hoe hanteer mens daai beplanning? Want ek is seker, mens raak kwaad as 'n ding nie onmiddellik hier is nie. Dit gebeur. Dit gebeur. Elke situasie hanteer ons is uniek. En het 'n oplossing van sy eie. En nie een oplossing werk vir almal nie. Maar ons is 'n diverse maatskappy. Ja, ja. Ons is 'n
familie georiënteerd, ons praat, ons lente, toegang tot ons self, boonbehalwe ons handelaars, wat natuurlijk uitstekende werk doen om ons kliënte te diens en antwoorde te gee. Natuurlijk doen ons dit as 'n span saam, maar daar is nie een oplossing vir alles nie. Ongelukkig nie. Maar is die maklikste antwoord? Daar is nie. Sommige goed moet jy regtig net per geleentheid of per voorval. En dit is vir my, mens dink, dit is 'n klein situasie probleem, maar dit is nie, selfs vir die grootste goed. Absoluut. Daar is niks voorspelbaar in landbou nie. Absoluut. En geen omtrent deel van die waardeketting nie. Dit is baie waar. Ja. Dit is baie waar. Sê vir my, vertel vir my, ek wil jy geleentheid gee, as het kom by, dit is duidelik dat mens sal nie in 'n industrie soos die landbousektor werk, as daar nie 'n passie agter dit is nie. Absoluut. Mens besef die waarde wat die landbousektor, as 'n geheel, bydra. Ja, ja. Hoe wil julle jouself positioneer in die groter landbousektor? As ons kyk 10 jaar van nou af. Ons sal natuurlik, mens wil altyd groei. Ja. Maar wat vir ons baie belangrik is, is om, hoe ons het noem, gesond te groei. Ja. En ons hart van ons maatskappy, Kempston Agri, is nog altyd by die landbougemeenskap om aan hulle behoeftes te voldoen. Mm. Nou, soos behoeftes verander, sal ons wel aanhou voldoen daarby. Mm. En deur om dit te doen oor 10 jaar, moet ons innoverend optree. Mm. Ons moet verander, ons moet vernuwe, ons moet party goed beter doen. Mm. So, ons wil steeds oor 10 jaar die nommer 1 wees vir die boer om naartoe te gaan om sy behoeftes te bevredig. Dit is... Ek wil jou nie op die warm stoel sit nie, maar ek dink nou net daaraan. Ek kan dink hoe lyk innovasie in sekere dele, ek meen 'n beter stukkie tegnologie. Maar hoe lyk die term innovasie in julle industrie? Op die einde van die dag, soos jy sê, goed moet inkom, daai proses moet gebeur, dit moet aangebied word. Hoe lyk innovasie vir julle? Ja. Innovasie is gewoonlik die eenvoudiger deel, is baie keer die grootste, het gewoonlik die grootste effek op die groter prentjie. Innovasie is om op datum te bly van al die tegnologie, die tegnologie hardloop. Ja, hardloop ons weg. Hy hardloop weg, so ons moet ontvang. Mm. Gelukkig, die producte wat ons inbring is van die mense wat heel voor hardloop. Mm. So ons is saam met hulle. Dis wonderlik. En dan natuurlik om die klein goedjies praktiese goed te verbeter, soos die invoere, die verskeping waarvan jy gepraat het. Ons gaan nooit ophou om te probeer verbeter. Nie. Dit is, ek hoop ek antwoord jou. Jy doen absoluut, en ek is mal oor die selfvertroue waarmee jy dit net kan antwoord. Want weet jy wat? Dit sê baie. Dankie vir jou tyd, Freddie. Ek waardeer dit geweldig baie. Baie dankie.